My liewe onderwyser, my liewe onderwyseres, die dag, daar vat hy. Daar gaat jy. Dis weer 'n nuwe jaar. Jy het heerlik vakansie gehou en ek dink baie van julle is opgewonde, kan nie wag nie, en ek dink baie van julle is bietjie back off. Partye is 'n bietjie gespanne oor wat voor lê hierdie jaar. Ek wil net weer vir jou kom sê: Dankie vir wat jy doen. Besef jy dat 'n leier vat Suid-Afrika elke dag vorentoe? Dis wat 'n leier doen. Wat doen jy elke dag? Jy investeer van jou tyd, jou energie, jou kennis, jou menswees. Jy investeer dit in jong mense. Jong mense wat vandag al baie belangrik in Suid-Afrika is, maar dis uiteindelik ook ons toekoms en ons toekomstige leiers in Suid-Afrika. En elke dag verbeter jy Suid-Afrika, vat jy Suid-Afrika vorentoe. Jy is een van die belangrikste leiers in hierdie land. As dit my definisie is van leierskap, met ander woorde om Suid-Afrika elke dag vorentoe te vat, dit wat jy doen, dink ek daar's baie politieke leiers wat ongelukkig nie kwalifiseer om leiers te wees nie. So kom ons parkeer hulle nou net en ons kom terug na die onderwys toe. Onderwys wat lei tot ekonomiese vooruitgang. Onderwys wat lei tot politieke stabiliteit en sosiale vooruitgang. Dis waarmee jy besig is. Dis nie net jou vak nie. Dis jou investering van jou menswees in 'n kind, in 'n jong mens, in 'n gesin, in 'n gemeenskap, in 'n land om hierdie land vorentoe te vat. Dankie daarvoor. Dink 'n bietjie breër oor jou beroep en jou roeping en raak opgewonde en sien uit na hierdie jaar wat voorlê. Sterkte. Beste wense. Gaan voluit, gee jou alles. Maar belangrik ook, kyk na jouself, versorg jouself en rus ook goed, sodat jy jou beste kan gee.